Dames en here, Pastor David en die New Direction Band om voor ons een van die liedjies te sing. Kom ons prys die Here. Ons aanskou die wonderwerk van sy hande. Halleluja. Kyk hoe hard ons heiland aan die oorriver kreeg. Met vrede en liefde sterf hy vir jou en my. Amen. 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 Die wonderwerk.